En 'n lekker hartlike goeiemôre vir jou. Kom ek en jy praat vanmôre bietjie oor eerbaarheid en om regverdig behandel te word. 'n Passasier sit op 'n vliegtuig en kry sy kospakkie, dit wat hulle op die vliegtuig uitdeel. Na 'n paar happe kry hy 'n kakkerlak binne in die broodjie. Gross, disgusting. En hy besluit hy gaan dit nie net so los nie. Hy gaan hierdie ding onder die aandag van die vliegredery se bestuur bring. 'n Paar dae kry hy 'n brief terug, sê dat daai hele vliegtuig is ingetrek in 'n barakke in en uitmekaar uitgehaal en gesanitize en al die dinge. Al die werkers op daai vliegtuig is vir 'n lang ruk geskors om seker te maak dat hulle volgende keer hulle werk gaan reg doen en al die tipe van dinge. En hy dink, genade, dit was seker nou nie nodig om so erg op te tree nie. En die volgende oomblik toe val daar nou 'n notaatjie uit die brief uit wat sê, skryf vir hierdie ou die gewone kakkerlakbrief. Ja? Die gewone kakkerlakbrief. Nou ja, hoe eerbaar dit is en wat dit ook al is, dis nou bietjie 'n ander debat vir 'n ander dag. Maar ek wil nou vir jou vra, hoe sou jy nou in so 'n situasie opgetree het? So 'n paar jaar terug het al die jeuglede so 'n bandjie om die armpie gedra. My swaartjie het nou nog een. What would Jesus do? En ek wil nou daai vraag en daai antwoord net so in jou skoot laat val. As die lewe vir jou so behandel, hoe sal jy optree? Hoe dink jy moet jy optree? En wat weet jy is die regte optrede? Ek hoop dat wanneer dit met jou gebeur, God jou wysheid sal gee om reg op te tree. Here, dankie dat U is vir ons 'n skild, U is vir ons 'n anker, U is vir ons 'n rots, maar meer as dit, is U die een wat die waarheid in ons hart vestig. Help ons in sekere situasies om reg op te tree. Amen. Jy moet 'n baie lekker dag hê. Bye bye.